om saam te vat, ons het verlede keer vir mekaar gesê dat Openbaring is die groot wonderlijke boek van die wat eintlik handel oor Christus, en ons gaan van vanavond af dit sien, en oor God. Het is nie een boek oor goggas en drake en monsters en voorspellings en al die soort van dinge nie. Het sal al maar bykie een kulkunstenaar boek wees, is my altyd verstommend, dat elke geslag wat Openbaring nog so gelees het, gesê het, het is net vir hulle geslag, jy moet toch nou nie een fout maak, dat ons die eerste geslag is wat dink Openbaring is net vir ons geskryf nie. In die 18de eeuw die ouens het ook gedoen, en in die 16de eeuw, en in die 15de eeuw, ek sal vir jou al die kerkgeskiedenis kan wys, hoe die ouens dan gesê het, nee, maar dit is die koning hin, en dis die koning, en dis die ou. Maar ons sê, dis een boek wat God vir sy kerk gee, oor Christus, en mag het ook vanavond, as ons met Openbaring 4 en 5, my twee gunsteling hoofstukke in Openbaring vanavond, is dit my twee gunsteling hoofstukke, so kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanavond die voorreg, die eer, die verantwoordelikheid het om die woord van die Here, die woord van die levende God besig te wees. Dat daar vanavond vir ons levende brood wees, Here, dis so bietjie warm hier in Pretoria, en ons dink ook sommer aan so baie mense wat vanavond te min het om van te lewe en te min kos het en te min hoop het, en dankie dat jy ons so bederf, dat ons met die woorde van die Here kan besig wees, die levende woord van God. Dankie vir hulle wat vir die eerste keer vanavond hier is, maak dit ook een geseënde ervaring. Gee Here dat ons wat ook al vir baie jare bybelskole deurloop, dat het vir ons ook een wonderlijke reis sal wees uit die woord. Laat die al die eer kry, laat het oor u gaan. Ons vra dit in Jesus' naam. Amen. Ons is vanavond by Openbaring 4 en 5. Ons het gesien in Openbaring 1 tot 3. Dit herinner my aan die televisie, aan die televisieskerm. Ons kyk in Openbaring 2 en 3, as ons na die 7 gemeentes kyk, kyk ons deur die televisieskerm. Ons sien, as jy nou al die briewe lees, al 7 gemeentes. Met party gemeentes gaan dit goed, met party gemeentes gaan dit minder goed. Met party gemeentes is daar moeilikheid, met party gemeentes is daar minder moeilikheid. Dit geef jou 'n beeld, soos wat het gaan in die kerk en in die wêreld. Daar is hoop, daar is moeilikheid, daar is groei, daar is krag. Openbaring wil vir ons die skerm wys, die realiteit. Maar Openbaring weet, daar is groter realiteit as wat jy sien. Openbaring wil ons help om nie bang te wees vir hierdie wêreld nie, om nie 'n wêreld binne te gaan en te beleef waar ons beste hoop maar is dat God in beheer is nie, dat ons beste uitdrukking maar net dit is nie. O, dit is waar, maar 'n Christen behoort meer as dit te sê, baie meer. Want dit, as jy net dit sê, dan weet jy maar eintlik ook nie wat gaan aan nie, jy is maar net daar, maar daar is iets meer. Openbaring wil jou verder vat as dit. Openbaring wil jy met die regte feite hê, voordat jy die kolletjies in jou lewe konnekteer. Want die een ding, waarmee ons verbluffend, verbasend en verbuisterend goed is, is om kolletjies in ons lewe te konnekteer, connecting the dots. Ons kan enigiets met enigiets in verband bring. Dit het gebeur omdat dat moes gebeur. Dit het gebeur sodat dat moes gebeur. Dis wat ons doen. Ons is altyd besig om kolletjies te konnekteer. Maak nie saak wat nie. Ek herinner my die brief wat ek een keer in 'n koerant gelees het van die vrou wat sê, die Here het toegelaat laat sy 'n bitterslegte ding oorkom. 'n Verkrachting oorkom, sodat sy tot bekering sal kom. Ek wil, mense kan enig iets konnekteer op enige manier. As jy net kreatief of nie kreatief noodwendig genoeg is nie, maar ons probeer sin maak van ons lewe. En daarom wil ons altyd graag oorsaak gevolg hê. Dis 'n belangrike ding wat ek sê, vriende. Want nou gebeur goeters in die lewe. En mense, ons is amper gepredestineer om dit te probeer verstaan. Moenie verbaas wees dat meeste mense sê as goeters in die lewe gebeur, toe maar jy sal later verstaan nie. Of everything will work out for the best, of everything happens for a reason, of daar's 'n doel met alles nie. Want ons soek betekenis in ons lewe.
En moet nie dink is net gelowiges nie. O, hierdie taal kry 100% net so, by nie gelowiges, by ongelowiges, by vergelowiges, by nabygelowiges, by afvalliges, by aanvalliges, jy noem dit, allemaal sê dit. Hollywood, Bollywood, hulle allemaal. Almal praat hierdie taal. Van, toe maar, daar moet iets wees, daar moet betekenis wees. Everything happens for a reason. Alles moet oorsaak gevolg wees. Christene doen dieselfde. Meeste Christene wat ek ken sê dit. Openbaring help jou om dit beter te sien. Regtig. Maar dan moet iemand vir jou help om openbaring so te lees. Godse gees moet jou help, bedoel ek. Om openbaring te lees, want jy skuld die wereld een beter antwoord, as net om te sê, ja, as het doel met alles. Want die punt is, op enige oomblik gaan een boeddhist dit ook sê, en een hindoe dit ook sê, en een mohammedaan dit ook sê, so een christen kort een beter antwoord. Openbaring wil jou help om een beter leven te leef, om een goed geleefde leven te leef, te midden van chaos, te midden van een land waar Johannes is, wat uit mekaar spat. Kom God en Christus en die gees om vir Johannes te wys, there's more to life dan net om 'n antwoord te gee, deur net om te probeer om 'n paar kolletjies te konnekteer. En dis waarvoor Openbaring geskryf is. En as jy dit nie so verstaan nie, word die probleem nog groter, dan wil jy elke simbool nou uitlee, is dit nou hierdie betekenis en daai, julle weet wat maak mense met Openbaring. So Openbaring wil jou help om God se wil te verstaan. Onthou julle hoe leer Jesus ons bid in die Ons Vader? Laat die naam geheilig word, laat die wil geskied, soos in die hemel, so op aarde. Nou die een ding, wat ek nooit, nêrens, geen plek, überhaupt nie gehoor het nie, is dat iemand daai kolletjie probeer konnekteer het uit die Bybel. As dit dan waar is, ek bedoel, is dit net ek, maar ek is 'n bietjie, my kop is 'n bietjie nuuskierig. So, die oomblik toe Jesus sê, laat U wil geskied soos in die hemel, so op die aarde, dan wil ek mos nou weet wat ek bid. Ek wil nie bid, net om te bid nie. Ek wil weet wat ek bid. Nou vriende, die oomblik is Jesus vir jou leer, laat U wil geskied soos in die hemel, net so op die aarde, behoort jou volgende vraag te wees, Here, wat bedoel U? Help my, en kan ek dit op 'n verantwoordelike manier hierdie kolletjies konnekteer? Nie op 'n duimsuig nie, o, ek dink dit beteken dit, ek dink dit beteken dit nie. Daar wil 'n punt in my lewe wees dat ek ophou vir algemeen. Praat ek mos vroeër in die week daar in die buiteland in Stellenbosch met 'n paar, by die woordfees met 'n paar resident ateïste. Ek dink is net angry old men, maar in elk geval, is my interpretasie. En hulle vertel vir my hoe dwaas ek is en hoe so aan. En dan sê ek vir hulle ouens, julle sit daar op 30.000 voet met julle vliegtuig in hawer. Nou kan ek kan ook fout vind met enigiets as ek so 'n landskap sien, maar kom ons kry hierdie vliegtuig op 3 meter. Kom ons kry hom naby aan die grond. Dan is daar 'n ander prentjie, maar hulle wil nie daar praat nie. So ouens, dis maklik om te sê, daar's 'n doel met alles, alles gebeur om te rede, maar regtig, wil jy het nog op 70 sê, wil jy het nog op 20 sê, wil jy het op 35 vir iemand sê, skuld jy nie iemand 'n betere opinie nie, op 30.000 voet sê almal dit. Jy weet, daar is het doel met alles. Maar regtig wil 'n Christen, is dit die beste antwoord wat jy het? Doe maar, jy sal later verstaan, is dit jou beste antwoord? Ek het al fysies persoonlik met mense te doen gehad wat ateïste geword het, omdat Christen dit vir hulle gesê het, met 'n mediese specialist, wat vir my gesê het, weet jy, het nog nooit so kan ons is oor, het gedoog, mense kan daar een bietjie beter oor God dink as dit. So Openbaring help jou, as jy hom reg lees. En die vraag wat Openbaring wil antwoord, is die vraag, nou maar as Jesus ons leer bid, laat U wil geskied soos in die hemel, raai wat, dan word jy te weet, hoe is dit in die hemel? Is ek die enigste onlogiese ou, as ek dit sê, of stem julle saam? Laat die wil geskied soos in die hemel, en behoort jy te vraag, maar Here, hoe gebeur die wil in die hemel? Is daar een manier hoe ek dit kan weet? Kan ek net dalk toegang kry vir 'n oomblik? Is daar een manier hoe ek, voordat ek dood gaan? Want Here, anders het ek nie 'n idee wat ek bid nie. So ek wil weet wat bid ek, laat U wil geskied hier soos daar. Anders weet ek nie wat bid ek vir die wêreld nie.
Anderster is ek ook maar so hulpeloos, en ek skuis, moenie hoor, ek is daar teen om te sê, God is in beheer nie, maar dan is dit al wat ek kan sê, want nou het ek nie 'n klou eintlik wat doen God nie. Ek skuis, en dis wat ek so bietjie dink, en ek sê dit weer, want nêrens in die hele Bybel sê God is in beheer nie, want God sê dit beter, hy sê dit helderder. Jy kan het op 30.000 voet sê, maar God wil jou op 3 voet, as hy saam met jou loop, wil hy sê, ek is by jou. Op 3 voet sê God nie, hy is in beheer nie, hy sê vir sy disciples, hier is ek by jou. Hier is ek by jou, hoor jy, hy sê dit anderster. Jy mag op 30.000 voet vir ouwe en sê, die Heere is in beheer, is reg. Maar ek wil op 3 voet ook met mense praat. Anders help ek niemand nie. Anders help ek nie myself nie, die meeste van alles om te glo. So, die vraag, God se wil gebeur in die hemel. Nou waar sal ek gaan soek? Goeie vraag, ek is bly het gevra. By Openbaring. Nog 'n beter vraag, waar in Openbaring? Ek is bly het gevra, ek weet, hoofstuk 4. So daar is die antwoord, kom ons gaan kyk. Kom ons gaan vanaand speurwerk doen, en ons antwoord die vraag, Here Jesus, U leer my bid, laat U wil geskied. So as ek weet hoe dit daar is, dan weet ek wat ek moet bid as ek hier is. So nou kan ek beter bid. Nou kan ek my geestelike vliegtuig, nou hoef ek nie net heeltyd op 30.000 voet te vlieg nie. Nou kan ek hier op 3 voet in my regte lewe, elke dag, as ek môre, as my skoene môre Pretoria se teer slaan en Johannesburg se teer, en ek gaan doen lewe en die lewe is hard, dan weet ek wat ek bid. Dan weet ek as mense vir my sê, waar is die Here, kan ek uit Openbaring uit van alle boeke, 'n troos antwoord gee, nie 'n bangmaak antwoord soos die meeste ouens nie. Ek trek terug, soos sommige van die meeste ouens nie. Of die helfte van die meeste, ek weet nie wie is hulle nie, maar daai klomp. So Openbaring wil vir jou 'n hemelse visie gee vir jou aardse pad. Jy moet eers in die hemel in kyk, voor jy op die aarde kan lewe. Johannes, jy is op Patmos. Christene, julle kry swaar. Jesus sê, kom ek vat jou na my huis toe, na my woonhuis toe, na my vader se huis toe, sodat jy 'n prentjie kan kry die ware feite, sodat jy kan lewe. So, hierdie is vir my lewensbelangrik. As jy Openbaring wil verstaan, moet jy weet, dis wat Johannes doen, hy vat jou hemel toe, sodat jy op aarde reg kan lewe, terwyl jy op aarde is. Daarom my lied wat ons geluister het, in Christ Alone, as hy terugkom, of as hy my huis toe roep, tot dan gaan ek in Christus lewe, dis een van die sleutels. Maar ons kom daarby, ons gaan nou hierdie route so bietjie saam met mekaar loop. So ons gaan saam met Johannes. Openbaring 4 vers 1 gebeur daar 'n merkwaardige ding. Net nadat Johannes hierdie briewe geskryf het vir die 7 gemeentes, kyk hy en hy sien by die hemel 'n oop deur. En daar's 'n stem wat met hom praat, kom en ek sal vir jou wys, kom. En dan is hy in die teenwoordigheid van die Heilige Gees, van die Gees, en hy's in God se troonsaal. Jy sien, Johannes val nie vas in hierdie vraag van Yuri Gagarin, die eerste ruimte ouetjie wat in Sputnik gery het, wat gesê het, hy was nou daar waar hy oral gesirkel het, maar hy het nie die hemel gesien nie. Want die hemel is nie soos daar is die Kaap en daar is Limpopo en daar is Amerika nie. Die hemel is God se woonplek, hy is nie so op 'n kaart aanwysbaar. Jy het die Gees nodig om jou soontoe te vat. Jy verstaan? Jy het die Heilige Gees nodig om daarna toe te gaan. Jy gaan hom nie kry saam met die Russiese ruimtevaarders nie, of selfs die Amerikaners nie. En daarom is Johannes onmiddellik genooi, en die eerste ding wat gebeur, Johannes kry die toer van 'n leeftyd. Hy word genooi deur niemand minders nie as die lewende God, om by God se woonplek te kom besoek aflê. Terwyl hy lewe, nie na dood nie, nie postmortem nie, nie in het, hy word terwyl hy lewe deur die Gees genooi, en dan onmiddellik verskuif Johannes, en ek dink in hoofstuk 4 gebeur daar twee baie belangrike dinge. Dit is twee, Johannes sien 1a, kom ons noem dit die hemel, so ken ons God se woonplek, maar dis, ek bedoel die woonplek van God, die woning van God, die hemelse paleis van God, die hemelse gebou van God, sy huis,
daar waar hij in beheer is, en sy, op zijn troon zal, op 3 voet, als je dit dan ziet, kan je dit daar zo sê. En wat gebeurt daar? So Johannes kijkt naar die wie is wie en die wat is wat. Wie is daar en wat doen hulle? In hoofstuk 4. En herinner jou aan die vraag, laat u wil geskied soos in die hemel, soos jy in die hemel kan inkyk. En ons het 'n formele, ambtelike woord van God wat ons soontoe vat. En ons kan sien, dan weet ons wat ons bid vir die wêreld. Dan gaan ons gebede verander. Johannes stap in, kom ons stap stadig daardeur, hoofstuk 4, vers 2, vers 3. En daar is iemand op die troon, Openbaring 4 vers 2, God. Loshande, daar is geen twijfel nie, die Almachtige, Yahweh, die Heere van die aarde en die hemel, hy wat van eeuwigheid tot eeuwigheid tot eeuwigheid is, hy wat was en wat is en wat weerkom, die Almachtige, sit op sy troon. Let wel, stap nie rond nie, sit op sy troon. Johannes weet baie goed in die antieke wereld waar hij was, in die wereld waar hij geleef het, hoe machtiger een heerser is, hoe stiller sit hy. Daar is prinsen en semi-prinsen en gouverneurs, en dan is daar die Romeinse keizer. Die Romeinse keizer is onbeweeglik, as jy hom kom sien, want hy het al die mag op aarde, het hulle gedink. Maar die ander ookie skarrel, hulle buig ook voor hom rond. Daar is nie noodprogramme, krisisbestuur, engele wat rond vlieg en sê, Here, daar is alweer een nood in Suid-Afrika, jy moet kom en daar is ene en daar is ene nie. Die Almachtige sit, is een toneel van rustigheid. Jy moet dit sien, is rustig. Is rustig, daar waar God is, is daar een hemelse vrede, daar is een hemelse orde, en een ordelijkheid, daar is een hemelse tevredenheid, een hemelse kalmte. Dus die woorde van Habakkuk 2 vers 20, laat die hele wereld stil wees, want God is in sy heilige tempel. Als je dit wil meemaak, sê Habakkuk, als je iets van God wil beleef, bly stil, en kyk op, en jy sal die Here sien. So dis wat Johannes belewe, hy is op sy troon en hy sit, en rondom, sy voorkoms vers 3, is soos jaspis of opaal en karnieool. Nou vriende, onthou Johannes' verleentheid. Wat is sy verleentheid? Hy het nie taal nie. Hoe praat jy oor God as jy hom sien? Jy het mos nie taal nie, jy het mos nie genoeg Grieks nie, jy het mos nie genoeg Hebreeus nie, jy het mos nie genoeg Afrikaans nie, jy het mos nie genoeg Engels nie. Jy kan al die tale van die wereld gelijk praat, jy kan nie oor God praat nie. Jy het 'n min. Jy het nie woorde nie. Jy is stom geslaan in die letterlijke sin van die woord. Hier sit God. En wat was jy opdrag? Skryf alles op. Nou waar gaan kry Johannes taal? Wel, hy gaan leen by die Bybel, dis 'n goeie ding. Waar sal jy taal gaan leen, as God jou opdrag gee om oor hom te praat? Ek sal sy eie boek vat, sy woord, en ek sal taal gaan haal. Ek sal sy skepping vat. Nou vat hy opaal of jaspis en karnieool. Helder, helder wit en helder rooi, die skynsel van heiligheid, van heerlikheid, van suiwerheid. So Johannes probeer nie sê, dit is hoe God lyk nie, hy probeer sê, iets van die karakter, die wese, die diepste aard van God, die onsienlike, sy heiligheid. Dis daai selfde dilemma wat Jesaja van Jesaja 6 het, as die Here aan hom verskyn en hy sien die hemelse heerlikheid en hy val soos 'n dooie neer, dat hy nie taal het nie. Goed. En dan rondom die troon is dit hierdie heerlikheid wat so uitskyn. En vers 4, daar sit, daar's 24 trone wat so om God se troon is. 24. En op hulle sit 24 wat ons vertaal as oudstes of ouderlinge. Nogal moeilik om vast te stel precies, maar ons is daarom redelijk seker Johannes bedoel, want Johannes sal later daar in hoofstuk 20, 21, in hoofstuk 21, sal hy verwys na
die nieuwe stad Jerusalem met sy 12 plus 12, die 12 fundamente plus die 12 poorte, waar die apostels is, en die 12 stammen. Nou as jy nou die 12 stammen en die 12 apostels het nie, sit hulle by mekaar, dan krijg je 24. Wie verteenwoordig die 12 stammen? Israël, die Oud Testamentiese volk van God. Wie verteenwoordig die 12 apostels? Die Nieuwe Testamentiese volk van God. Amper iets soortgelyk gebeur, weet julle, daar in Markus 9, daar in die eerste 10 verse, eindelijk letterlijk tot by vers 13, vanaf vers 2 tot 13, is Jesus op een berg in Galilea, en sy voorkomst verander, julle herinner julle aan die tekst. Dan verskyn daar aan hom Moses en Elia. Maar wie is by Jesus? Petrus, Jakobus en Johannes. So wie verteenwoordig Moses en Elia? Die wet en die profete. Moses die wetgever, Elia die groot profeet. Wet en profete, Oud Testament, die Bijbel. Wie verteenwoordig Petrus en Johannes en Jakobus? Die Nieuwe Testament, die apostels. En nou is die as te ware die hele woord van God rondom Jesus. En dan praat God uit die hemel. Dis my geliefde seun, luister na hom. Is mooi. Is aangrypend. God sê, my kind, is bokant die woord, die hele woord, die groot Oud Testament profete, Elia en Moses, die groot apostels van die Nieuwe Testament, hulle is niks. Jesus is die een, maar hy is die een wat die woord by mekaar hou, die Ou en die Nieuwe Testament. En hier is die 12 stamme en die 12 apostels, en hulle sit in die troonsaal van God, let op, ons sê dit altyd vir mekaar as ons by die tekst is, let op die posisie van hoe hulle sit, hoe sit hulle? In rye? Nee, nee, rondom, almal op diezelfde afstand van God. Want dis wat jy moes kry, as almal in een cirkel rondom iemand sit, wat in die middel sit, dan sit almal ewe nabij. Dis aangrypend, dis nie maar net laat Johannes dit sien, hier is een belangrike beeld, want hy gaan in hoofdstuk 20, vers 11 tot 15, al die pad op by hoofdstuk 21 vers 15, ook sê, die een wat wen, gaan het alles kry, daar is nie rangorde by God nie. Daar het jy klaar die antwoord op hierdie vraag, wat die katholieke, ou jode, in die tyd van Johannes het geglo, die rabbies het geglo, daar is een rangorde by God. Herinner julle dat Petrus en Jakobus en Johannes ook so gedink het, Here kan ons die beste sit plekke kry. Die rabbies het gesê, van die joodse rabbies het gesê, dis eers God, dan die aartsengele, die sewe aartsengele, dan die engele magte, dan die aartsvaders, die groot profete en die groot konings David hulle, en dan kom die mense, daar so julle rangorde. Die Rooms-Katholieke kerk het natuurlijk dit tot eindelijk vandag toe, dis waar die term saint vandaan kom. Is waar teen Luther geprotesteer het, die heiliges wat die sogenaamde purgatory of vaagevuur gesuistap het, nou ken die, nou bid jy tot die heilige, dan gee hulle vir jou van hulle goeie werke aan, tot vandag toe glo katholieke, daar is een kategorie, en jy kan ook verklaar word, tot die sogenaamde heilige, uiteindelijk dier een proces, in die katholieke traditie. Die Nieuwe Testament sê, God trek nie voor nie. Hy het ewe lief. Sy kinders bedoel ek, ewe lief. Net soos wat jy, as jy 'n goeie ouer is, nie jou kinders voortrek teen mekaar nie. Jy sê nie vir jou een kind, ek is liever vir jou sissie, en as jy so bietjie presteer, dan gaan ons kyk, dan kan ek dalk so 30% styg in liefde vir jou nie, maar dis maar jou probleem. Jy sal met werk, dat ek ook daarom vir jou begin hou. Ek bedoel, wat sal mense sê as iemand dit sê? Dis joh. Wat sy familie is dit, as jy vertel, ek werk dat my pa meer van my moet hou, ek probeer my best, maar hy hou baie meer van my boetie, mens sal sê, dit is nie 'n goeie huis nie. O, God trek niemand voor nie, God het lief, hy het onvoorwaardelik lief, hy het lief voordat jy lief het, hy het lief meer as wat jy om lief het, hy het lief langer as wat jy om lief het, hy het jou altyd lief. 2 Timoteus 2 vers 11 tot 13, sê Paulus, sal word ons ontrou, God kan nie. Ja, hy sê, as jy hom verloon, hy sal jou verloon, sê Paulus ook, hy sê, maar God kan nie ontrou word nie. God het lief, punt. God het lief, punt.
moes volgend by gemeente in Alberton preek, wat ek moes gepreek het oor die thema God is loyaal. En het ek juist stilgestaan by die thema, dat God kan onder geen omstandighede sy loyaliteit laat val nie. Hy kan nie, dit is sy wese, dis wie hy is. So, daarom laat God mense naby hom sit. Hy laat mense naby hom toe. En nou is jy in die hemel, nou sien jy, waar sit mense? Jy sien wat sy rangorde is daar. En herinner jy jou, of jy nou Lukas 23 se man aan die kruis is, wat in jou stervensoomblikke tot bekering kom, en of jy nou Joshua is, wat daar vanaf Exodus 33 tot by Joshua 24, as 'n jong man tot op 110 jarige ouderdom, as hy sterwe, in Joshua 24, Rigters 1. Jy kan sy lewe volg van 'n jong man tot by 110, bly hy op die Here se pad. Weet jy wat, God is ewig genadig, vir hulle allemaal. Onthou jy Jesus se gelykenis, van die arbeiders in Matteus 20, wat op verskillende tye gehuur word, die ouwkies 8 uur die oggend, en die ouwens 5 uur die middag, dan word hulle self betaal, wie is kwaad? Die arme manne wat so hard gewerk het, dan sê die eienaar, maar ek kan ons goed wees, vir wie ek wil goed wees. So hulle sit rondom God, dis baie mooi, en hulle het wit klere aan, wit klere, en ons sal nog bykie later in openbaring, in hoofstuk 6, sal die wit klere ontrafel word, in hoofstuk 7, maar dit is Jesus' klere, dit is Jesus' klere, dit is reinheid, en het gouden kroon op hulle koppe, dit is die oorwinning. Paulus sê mos, 2 Timoteus 4, 6, elkeen wat oorwin, sal 'n Stefanos kry, oorwinningskroon, 'n Stefanos. So as jou naam terloop Stefan is, dis daai ene, nee, dis regtig, dis wat vanaan kom, Stefanos. Ek sien net in die Grieks, ek is die PH, ek is die alkalische soort, maar die regte ene is eintlik met 'n F, soos in die Grieks, maar my maat my gealkaliseer, so ek is met 'n PH. Goed, maar daar is ander kroone, ook gaan ons in openbaring sien, die ons gaan later aan sien, as ons hoofstuk 13 lees, die diere, die aarde, die diere, die see, die diere, hulle het ook kroone, die diere, die aarde, en hy dra diadem, een heerserskroon, dis daai wat die keizers dra, daai snaakse kroontjies, wat net hier op die kop sit. So hierdie is 'n oorwinningskroon, so die kerk het reeds geoorwin, so jy kan aflei, as gelowiges wat reeds dood is, wat reeds 'n oorwinningskroon het, want Paulus sê, ek die wedloop afgelê, nou wag die Stefanos op my. Nou sit hierdie ons al reeds met Stefanoi in die meervoud, met op hulle koppe. So wie is hierdie mense? Dis die hemelse kerk. So as mense vir jou vra, waar is ek post-mortem na doods, dan sê jy, maar julle, ons kan nie op 30.000 voet spekuleer, maar ek het op 3 voet die Bybel gelees, ek kan vir jou beter antwoord gee. Wat 'n antwoord kan ek vir jou gee? Waar is jou geliefdes? Sit rondom God se troon. Nou hoef jy nie te spekuleer nie, dis maar jy nou altyd maklik, as ek die woord nou mos gelees het op 3 voet. Julle verstaan wat ek bedoel, jy op 30.000 voet, so slaap jy, ja, jy kan so bykie in 1 Thessalonicense 4, 5 nog, so bykie daar slaapbeeld kry, maar laat sak om net by openbaring tot hier, en jy sien oorwinningskrone en mense rondom hom. Goed, en dan vers 5, hoor ons hier die dondersla, en dan sien ons die 7 geeste, vers 5, die 7 geeste van God. Weerligstrale, altyd, God se teenwoordigheid. So in die hemel, daai weerligstrale bedoel nie, daar is 'n storm, daar is onweer in die hemel nie. Daar is moeilikheid nie, het gaan nou reën nie. Dit beteken, dis die almag van God. Herinner julle in Exodus 20, Exodus 24, as Moses teen die berg opgaan? Die weerligstrale, die krag van God, wat in daai natuur is, ja, dis sy almag, dis die heilige. Moenie dink, as jy naby God sit, jy kan familiaar wees nie, jy kan maklik met hom wees nie. Dis God op sy troon, versigtig met God. En die 7 geeste, dis 'n beeldspraak, as nie 7 heilige geeste nie, die gees in sy volmaaktheid is by die Here. En ons sien, voor die troon, vers 6, sit spieelglad. Nou geliefdes, het ons so 'n bietjie agtergrondkennis nodig, meer as normaal. Jode en Grieke glo, gode. Die ou Grieke en die Romeine glo, daar's gode in die see. Julle ken die een groot bekende een, Poseidon.
Die Jode glo demone bly dikwels of in die water of in woestyne. Woestyne is een van die gunsteling uithangplekke van die demone, of in snaakse diere, of hulle hang uit in die water. Daarom skommel die water, het baie ons geglo, van hierdie gode wat nie kan tot stil, hulle kan nie stil sit nie. En dan roer hulle die water en die demone. Maar in die hemel is dit soos, dit beteken met alle respect nie, daar is 'n see nie, dit wil sê, Satan is nie daar nie, die magte is oorwin, dit is spieelglad. Daar is nie roerings nie. Die bose magte, die demoniese magte, die gode magte, die mitologiese gode, is nie in die hemel nie, dis God alleen. Dit klop met die Nuwe Testament. In die Ou Testament kon Satan, nou Satan is nie soos ek altyd sê, soos 'n celebrity in die Bybel, soos wat hy in die kerk is nie. Satan kry per preek meer aandag in Pretoria vandag, as wat hy in die hele Bybel kry. Ek is altyd verstom dat mense meer van die duivel al weet as wat die Bybel van die duivel al weet, maar dis 'n ander storie. Ons het ergens so 'n paar jaar terug so 'n hele Bybelreis oor die Bybel oor die duivel gedoen. Ons bietjie ons kennis oor die duivel opgegradeer, wat die Nuwe Testament en die Ou Testament leer. Maar net in 'n neutedop, daar's net tegnies 4 verwysings na Satan in die Ou Testament. In Job 1, Job 2, staan nou so 'n stukkie, daar word nou vertel. En dan in Sagaria 3 en in 1 Kronieke 21. En in Sagaria 3 en in Job 1 en 2 kan Satan in die hemel ingaan. Hy kan bietjie roer. Maar wat het Jesus kom doen? 1 Petrus 3. Toe hy opgevaar het, het hy hierdie oorwinning gaan aankondig in die hemel. En Openbaring 12, en ek moet dit vooruitloop, as Jesus in die hemel ingaan, as die kind weggeruk word, daar is Openbaring 12 vertel, daar is 'n draak en 'n vrou, die draak is die Satan, en dan gaan hy kind in die hemel in, dis Jesus se hemelvaart, dan hardloop die Satan achterna, en dan gooi die aartsengel Michael om uit, so die Satan, die hemel is 'n Satan vrye zone. Paulus sê dit ook, Romeine 8, 33, 34, wie kan ons aankla? Want wat doen Satan in die Ou Testament, in die hemel? Hy kla Job aan. Wat doen hy in Sagaria 3? Hy kla Yeshua aan. Wat kan hy nie meer doen nie? Christene aankla. Sê die Bybel. Ek kan nie help as mense nie die Bybel glo nie, want daai dag toe vir my sê, hy is so aangekla deur die Satan. Ek sê, maar glo net die Bybel, dan kan jy ontspan en lekker slaap vanaand. Dan kan jy saam met Martin Luther, wat een nag wakker geword het, toe staan die duivel langs sy bed, toe kan jy hom so toe sê, so, nee, ek moet slaap. Die Here wil ek met tot sy eer lewe, so ek moet slaap, draai om. Nou kan jy dan dink, dit vir die duivel is 'n koue skouer. Wens mense wil soveel geloof hê, net in die skrif, net glo wat die skrif sê, nie wat mense sê nie. Goed, so, dis spieelglad, God alleen, die Almagtige, die Gees, die Hemelse Kerk, al 24, almal wat glo. En dan is daar 4 lewende wesens vers 6 en hulle word bietjie beskrywe en dit kom uit Esegiël 1 uit. En hulle verteenwoordig dit is 'n leeu, 'n os, iemand wat soos 'n mens lyk en een soos 'n arend. Genoeg om te sê dit verteenwoordig wilde diere, makdiere, lugdiere en makgemaakte diere, die mens. Vers soos jy hom kan, haar kan mak kry. Maar dit verteenwoordig min of meer die skepping. En as jy die Bybel lees, geliefde, lewe die skepping. God se skepping is nie dood nie. Micha 5 sê God, vir Israel, ek sal die klippe roep teen julle. Die klippe sal getuig wees wat julle gedoen het. Josia, sit 'n klip op Josia 24, hierdie klip sal teen julle getuig as julle gelieg het, toe julle gesê het, ek en my huis sal die Here dien en julle dit agterna sê, die klippe sal teen julle uitroep. Nie dink klippe is doof nie. God sal die klippe inroep. Wat doen die berge? Wat doen die magtige natuur in die psalms? Die natuur roep uit. Die een dag gee vir die ander dag God se lof aan. Die natuur jubel God se grootheid uit. Die skepping besing die almag van die Allerhoogste, sê die Bybel. Wie het God moeilikheid gegee van die eerste 6 dae? Dag 6. Mense. Een van iets anders wat God gemaak het, gee moeilikheid nie. Wie maak dat alles lei?
Wie maakt dat die skepping in Romeine 8 vers 23 uitroep? Die skepping sug met verwachting. Wie se skuld is dit? Mense. Wat die gif van die lig in blaas, wat die water besoedel, wat bome links regs afkap. Jy lees in jou lewe volgens 'n Engelse studie 24 bome se koerante op. Ek het nou die dag 'n stukkie geskryf, ek kan nie onthou nie, net in China, hierdie chopsticks wat hulle maak. Hoeveel bome gaan, 150 miljoen bome vermoed ek, ek reg onthou, is die getal in my kop per jaar, wat jy nodig het om net vir China chopsticks te maak. Maar die skepping lewe, bedoelende, nie die skepping is gode op hulle eie nie, God se skepping is daar vir sy lof, vir sy vreugde. Daarom is hy die skepper, nie die eerste plek die herskepper nie, hy is die skepper van hemel en aarde. En daarom is die skepping by hom. En nou kan ons by die volgende vraag, so ons nou gesien, die wie is wie? God, die Gees, die 24 ouderlinge, vier levende wesens, ons het gesien, wie is nie daar nie, Satan, die bose magte, die gode, hulle is dood, en nou gaan ons gou die volgende vraag vra, maar wat doen hulle? Wat doen hulle in die hemel? Wat gebeur in die hemel? Wat gebeur? Ek hoop as jy fyn gelees het, daar is iemand wat ons mis, maar ons kom terug. Daar is 'n groot mis in die hemel, maar ons kom terug. Daar is 'n groot krisis. Maar hou dit. En dan vers 8, die vier levende wesens begin dag en nag uitroep. Hulle gebruik die refrein van Jesaja 6. Heilig, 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 Heere God, almagtig, wat was, is en wat kom. So het ons verlede week vir mekaar gesê, word oor God gepraat. Dis een van God se gunsteling titels. Ja, kan ek dit toch net weer sê, dis reg, jy moet, jy mag en jy gaan die Ou Testamentiese name vir God gebruik. Leer die Nuwe Testamentse nog aan. Jy hoef nie net sê, Jahwe Sebaot, dit is mooi, dit is Hebreeus, dit is mooi, maar onthou ook die Nuwe Testament sê, die name van God, hy wat is, en wat was, en wat kom, dit is die Heere wat ek aanbid. Wie is jou God? Hy wat is, en wat was, en wat kom, hoe weet ek het? Die woord sê het vir my hier op drie voet, die almagtige, die levende God, wat op sy troon sit, en nou hoor ek, wat doen die vier levende wesens, die skepping, hulle loof God, Vers 9, en terwijl hulle om loof en eer in ombring, gaan die 24 ouderlinge, vers 10, en hulle buig voor hom. Jy is nie so heilig as jy in die hemel aangekom het, dat jy nie kan opstaan, jy staan van jou troon af op en jy buig. O, dis altyd jou plek, jy is altyd op jou veiligste op jou knie voor God. Kan ek weer sê? Jy is altyd op jou veiligste, op jou knie voor God. Trouwens, jy is op die veiligste. Dis wat God so in sy genade na ons toe kan uitreik. En haal hulle krone af. Hulle aanbid hom. Nou hoor ek nog iets van God. Wat lewe vir altyd en altyd. En dan sing hulle. Hulle sing, nou het ons die inhoud van die lied vers 11. Waardig is u. Dis so'n moeilike uitdrukking om in Afrikaans te vertaal, want by ons beteken dit amper ietsie anders in Afrikaans. Ek onthou in Engels het ons daai mooi lied, Worthy is the Lamb. Maar vir ons om te sê, jy is waardig, beteken ek gee dit aan jou, jy het dit nie tot ek het gee, maar dis nie wat dit bedoel nie. Dit beteken nie, ons gee aan God waarde nie, God het waarde, ek erken het net, as dit sin maak. Beteken nie, God het geen waarde totdat sy kerk dit gee nie, want dis eintlik wat dit in Afrikaans beteken, of dis waarom toe daai woord neig, van ek gee waarde aan iets. Nee, ons roep uit, o Heere, U is werd, U is ewig werd om al die eer, drie dinge wat God moet kry. God moet kry doxa, time en dynamis, kom ek verduidelik dit in Afrikaans. God moet kry doxa, glans, ons moet God se naam met glans oplig. Time in die Grieks beteken eer, honor. As ek iemand baie respect voor het, dan moet ek het wys. So ek moet vir God eer gee, en ek moet ook, dis nie asof God nie krag het nie, maar ek moet erken, U het al die krag.
God het drie dinge, hy het heerlijkheid, hy het eer, en hy het kracht, dynamis, hy het mag, hy het hierdie kracht. Ja, en in die sin op drie voet mag jy sê hy is in beheer, nadat hy in die hemel was. Ek weet nou, hoe lyk God sy beheer? Hy het ook eer, hy, dis nie net al, dis nie net genoeg om te sê, God is in beheer nie, dis nodig om te sê, my God het eer. Jy verstaan, nou kan ek iets meer sê, as net hy is in beheer. Ek kan sê, my God het krag, hy is almagtig, my God het eer, my God is in beheer, my God het eer, my God het heerlijkheid. O, waar hy is, skyn dit. Verstaan jy, op drie voet kan ek meer oor God sê, as wat ek kan sê op 30.000 voet. Daai beeld van, waar ek kyk, alle mag in die hemel en op die aarde. Goed, ons gaan nou Openbaring 5 toe. Jy kyk in die hemel in, die vraag wat ons vir mekaar vra, waarmee ons begin vanavond, laat die naam geheilig word, laat die wil geskied, soos in die hemel, so op die aarde. Wat bid ek? Dat ek lofliedere sal sing, dat ek sal bely, God het heerlijkheid. Al sien niemand het nie, ek het het gesien. God het eer. God het mag. Dis die Here. Openbaring 5, die reis gaan voort. En ek sien in die regterhand van hom een geslote boekrol. God op sy troon, Johannes neem iets waar, een boekrol wat gesluit is. Die taal van die segel 2. Die boekrol, Johannes gaan leen, een beeld by Esegiel. Een boekrol symboliseer geliefdes die raadsplan, die plan van die allerhoogste God vir die wereld, maar is gesluit, wat beteken wat? Laat die naam geheilig word, laat die wil geskied soos in die hemel, maar as God sy wil in die hemel gesluit is, kan dit nie op die aarde geskied nie, en is tans gesluit, daar is een krisis in die hemel. Die wil van God is gesluit. En een engel, vers 2, roep met een sterk stem uit Jesaja 6, vers 8. Wie sal die seel breek, die 7 seels? Niemand, niemand, niemand kan het doen nie. Niemand in die hemel, of op die aarde, of onder die aarde, kan die seel, die seels breek nie. Niemand kry die raad van God oop nie. En dan gebeur een hartseer ding, Johannes is droef, hy huil, hy begin baie te huil, want Johannes weet, hy het sê, Here Jesus op aarde hoor bid, laat die naam geheilig word, laat die wil geskied soos in die hemel, en as God se wil in die hemel gesluit is, is daar moeilikheid op aarde. Daarom huil Johannes, grootste krisis in die hemel, het pas aangebreek in Johannes se oë. Hy is hooploos nadat hy die almagtige God op sy troon sit, is Johannes vir 'n oomblik skaakmat, en wil hy sê, Here, hoe is dit moontlik? Maar dan kom een van die ouderlinge na hom toe, vers 5, en sê, Johannes, moenie huil nie. Johannes, moenie huil nie. Johannes, die leeu uit die stam van Juda, die leeu uit die stam van Juda, Genesis 49, die stam van Juda word met 'n leeu voorgestel, Genesis 49 vers 9, die leeu, hier is een leeu op pad, want wie ontbreek in hoofstuk 4? Jesus. Ons het Jesus nie in die hemel gesien nie, wanneer is Jesus nie in die hemel nie? Terwyl hy op die aarde is. Wanneer gaan Jesus hemel toe? By sy hemelvaart. So, jy kan vanavond, hoofstuk 5, precies dateer. Wanneer breek Openbaring 5 aan? Met Jesus sy hemelvaart. Dis logies. Tekst is so makkelijk. Die tekst lei jou. As jy dit lees, daar is een leeu op pad. Een leeu. Maar genadiglik nie een bang maak leeu nie, want leeus maak bang. Nie hier die leeu nie. Is nie een leeu wat kom om te verskeer nie. Is nie een leeu wat kom om te jag, dood te maak, te vernietig nie. Een leeu is op pad, Johannes, die leeu van die stam van Juda. Maar, die volgende oomblik vers 6, tussen die, en dis belangrik om die posisie te sien waar die leeu opdaag,
tussen die troon, die vier levende wezens, en tussen die ouderlinge, die 24 ouderlinge, in die hart van die hart van die hemel, in die centrum van die beheerscentrum van die heelal, in die plek waar hemel en aarde gebalanceerd wordt, tye en ewigheid afspeel, kom staan hy, maar hy is nie een leeuw nie, hy is een lam. Johannes verwacht een leeuw, en hy daag een lam op. Hoe onthou jy Johannes 1, Johannes 2, toe die doper vir Jesus gesien het, was sy woorde, daar is die lam van God. Hy moet meer worden en ek minder. Die lam, hoekom? Nie omdat Johannes letterlijk een lammetjie sien in die hemel nie, maar hy onthou Johannes die doperse woorde, dat Jesus die lam gaan wees wat ter slachting gelei gaan word. En als Jezus opdaag in die hemel geliefd is, dan is het zo dat jij die wonde, dat jij die wonde aan hom nog kan zien. Wonde wordt uiteindelijk littekens. Misschien is het al littekens. Ik vermoed, je zal altijd die littekens aan Jezus zien. Jij zal hem herkennen op zijn littekens. Wonde wat littekens wordt, sê jij sterk genoeg als jij littekens het. Je het oorleef. Je komt pijn vat. Je hebt een paar bekers gedrink. Jouw littekens vertel die stories van jouw leven. En ik weet, mensen doen dit. Mensen zal zeggen, die litteken het ek gekry daar of daar. En ik het oorleef. O, hier stap Jesus in die lam wat geslag is, maar wat gewen het, die oorlog is voorbij. Dit is die hele, heel al. Is nou syne, hy stap in die hart van die heelal, hy stap by Godse troon en daar waar die raadsplan van God moet val, en daar vat hy die raadsplan. Hy moet die sewe horings en die sewe oë. Beeldspraak, en Johannes verduidelik dit vir ons. Die sewe oë, sê hy, is die sewe geeste van God. Oë, want was het nie Jesus wat net gesê het, net toe hy op aarde was? Johannes kan het onthou. In Johannes 14, 16, ek sal die Vader vraag, en hy sal een ander trooster stuur, om julle in die waarheid te bly, lei, en hy sal altyd by julle wees. So Jesus het die geest in sy volheid, hy kan die geest uitgiet, en die sewe horings, by Jeremia en so aan alle mag, is dit nie Jesus se laaste woorde op aarde, Matteus 28, 19, alle mag in die hemel, en op die aarde, is myne. Is dit nie Jesus se laaste woorde nie, ek het oorwin, en daar stap hy in die centrum van die heelal in, en daar neem hy die boekrol, vers 7. En daar die een oomblik, hier is een geweldige tekst. En daar die een oomblik, vat Jesus alle mag. Laat die wil geskiet, hoe lyk Godse wil? O Jesus het alle mag. O Jesus het alle mag. Nee, nee, is nie net God wat in beheer is, jy mag het sê, maar as jy afkom op 3 voet, omdat jy in die hemel was, kan jy sê, mag ek het verder verduidelik? Ek, jy mag het sê, God is in beheer, maar mag ek het verder verduidelik, my Here Jesus het alle mag in hemel en op aarde. Dis die volle waarheid. Jesus het die boekrol, hy het die sleutels van dood en doderyk, Openbaring 1. En toe hy die rol neem, hierdie boekrol, gebeur daar, ons het ons lied gehoor, excuse, ek moet voorbij gaan, gebeur daar een hemelse eredienst, een crescendo breek uit. En toe hy die boekrol neem, het die vier levende wezens en die 24 ouderlinge voor hom neergeval. Hoe anders? Jesus is terug waar hy hoort. Hy is terug, hy het gewen. Toe hy daar in die kruis uitgeroep het in Johannes, tetelestai, dit is volbring, Johannes 19, het hy. Hy het gewen. Hy het alle mag. En nou is hy terug in sy hemelse huis. Daai huis van wie hy vir sy disciples gesê het, toe hulle vir hom gevra het in Johannes 14, Nathanael, hulle, wys ons net die Vader. Hy sê, maar ek is so lank al by julle. En ek gaan om vir julle plek te berei. Ons die plek klaar is, kom haal ek julle. Ek, wat die enigste weg en waarheid en lewe is, ek gaan vir julle kom haal. Julle gaan om my huis kom wees, my huis moet die baie plek. Ja, Johannes ken een huis, en Johannes ken een paleis, en albei is diezelfde. Die Vader van die hemelse huis is ook die koning van die hemelse paleis.
En dan val die hemelse kerk voor hom neer en let muziekinstrumenten, vers 8, harpe, een gouden bakken vol wierook. En dan sê Johannes vir ons, wat is dit eindelijk? Dit is beeldspraak om te sê, die hemelse kerk bring die gebede van die aardse kerk hemel toe. Je krijgt het weer in hoofdstuk 8, dat die gebede van die gelowiges word in Godse bak gegooid, sy wierook offerbak voor sy troon. God ruik gebed. O Johannes vat het een stap verder, God hoor, Psalm 65, is het vers 3, God is die hoorder van gebed. Maar God ruik gebed, want wierook ruik jy, het jy al achtergekom. Jy weet as wierook brand, hoe weet jy dit? Jy ruik dit. Jy ruik wierook. God se kinders, se gebede is in die wierookbak. Is nie in die bak van, jy moet maar hier moet jy wacht vir 1 miljoen jaar, daai gebed word verhoor, hierdie gebed het kracht nie, daai net misluk. Johannes werkt niet zo met gebed nie, al die ware gelowiges gebed. En wat bid jy? Waar gaan die ware gebede van die aardse kerk? Nou kan ik beter leer bid. Wat is soort gebede trek Godse aandag in die hemel? Wat is soort gebede? Kom ons gaan kyk, want Johannes sê vir ons, is nie raai nie, ek hoef nie te raai nie, ek hoef nie te spekuleer nie, ek lees net vers 9. Wat sing die hemelse kerk? Toe sing hulle een nieuwe lied. Een nieuwe lied. En gelukkig het ons die woorde. Ek het groot geworden in die NG Kerk net met oude liedere. Ek gedink ek so moes wacht vir die hemel vir een nieuwe lied. Maar nou is daar een nieuwe lied. Waardig, waardig, weer een keer, is u om hierdie boekrol oop te maak, net u kan. Want u was letterlijk, u was doodgemaak. En dier die bloed, het die mense gekoop. Agoratsein, dit beteken om mense op een marktplein, wat soos dieren, as slawe verkoop word, daar staan jy. As jy in die eerste eeuw geleef het, was die kans baie goed, as ons 2000 jaar terug geleef het, dat min of meer hierdie hele kant, en so die helfte tot daar slawe sou wees. Want tussen 60% tot 70% van mense was slawe. Slawe was soos dieren, slawe het stilgebleid, afgekyk, mag nie oogkontak gemaakt het nie. Of ons allemaal so in die Romeinse militaire dienst moes wees, as ons ergens gebleid in een provincie. Jy het nie keuse nie, die Romeine sê, as jy nie wil dienstplig doen, nie maak ons jou dood. Dis so makkelijk soos dit. So of jy veg, of jy Egyptenaar, Heiden, Jood of Mohammedanus vir die Romeine, en waag jy dit nou om te verloor, dan maak ons jou ook dood. Het die Romeine gesê, dus kom jy as jy Egyptenaar was, dan veg jy vir die Romeine, want hulle maak vir jou in die afval doodse legioen verloor, van hulle. Ja, die Romeine het nie nonsens gevat nie. En dan was jy net niks, jy was maar net een mens, jy was deel van een trop, jy was verkoop, jy was een product met wie hulle kon handel drijf, jy was een slaaf, hulle kon jou koop en verkoop, of jy was een krijgsgevangene, hulle kon jou koop en verkoop, kon met jou handel drijf, soos wat jy vandag met jou producte handel drijf, kon jy met mense handel drijf. En nou kom Jesus en hy koop hierdie sondaarsnes los. Dis die beeld. Paulus gebruik het ook, ne? 1 Korintiërs 6. Julle is gekoop, vers 1 Korintiërs 6, 20. Julle is gekoop en die prys is betaal. Wat is die prys? Die lam. Die geslagte lam het betaal. Die lam kan die boek oopmaak, want hy is geslag. So, wat is Godse wil? Nee, hier is die beter vraag, wie? Want ons wonder altyd, dit het my weggeblaas, ek het my lewe lang dit gemis, tot ek het gevind het in die skrif. Die vraag is nie, wat is Godse wil nie? Die regte vraag is op 3 voet. Jy mag op 30.000 voet vra, wat is Godse wil vir my lewe? Maar as jy op 3 voet kom, vra jy, wie is Godse wil? Nou herinner jy jouself aan Johannes 6 vers 38 tot 40. Ek het nie gekom nie, sê Jesus, om my eie wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat hy aan elkeen wat hy aan my gegee het, ek die ewige lewe sal gee. En dit is die wil van my Vader, dat ek op die laaste dag almal sal opwek, wat hy aan my gegee het. So wie is Godse wil? Jesus. Hoe doen Jesus Godse wil? Hy gee homself. Hoe leef jy binnen Godse wil?
Je leeft binnen Jezus. Godse wil is niet loves me not, jy is in, jy is uit nie. Ek het dit nooit geweet nie, tot ek het nou weet, want ek het dit in die skrif ontdek. Want die skrif lei my in die waarheid. So, dit is nie vir my nie duister, as ouens vir my vra, wat is Godse wil, en sê ek, ek hoor, maar kom ons kry die vlak van, vir een veralgemening een bykie af. Kom ons vra een beter vraag. Kom ons vra, wie is Godse wil? En kom ons vra, wat gaan dit vir jou help, as jy weet, Jezus is Godse wil, dan is die enigste vraag wat jy moet vra, hoe belyn ek my leven met Jezus? Dan is dit nie meer so ingewikkeld nie. Dan kies ek my beroep, wat Jezus die beeste sal doen. Moet ek hierdie werk doen of hierdie werk? Moet ek in daai land bly of daai land? Dan vraag jy die vraag, hoe gaan my leven die beste? Ek net een leven met Jezus belyn. Hoe gaan Jezus die meeste geëer word? Hoe gaan die heerlijkheid van God die meeste door my leven skyn? Dan is dit nie so ingewikkeld nie, dan gaan dit nie oor my nie, dan gaan dit nie oor ek wat het ver moet bring nie, dan gaan dit oor Jezus. Dan is die vraag eenvoudiger, die kerk het Godse wil een eindeloze moeilike ding gemaakt, die Bybel maak het eenvoudig, want kree die vlak af, it's all about Jesus. En wat doen jy met jou leven? Jy het net een leven, of jy eet en of jy drink? Ja, 1 Korinthe 10, 31, jy doen het vir die Here. Wat jy ook al sê, in woord of in daad, Kolossense 3, 17, 21, jy doen het vir die Here. Dan word jou lied op aarde, soos in die hemel, een loflied vir God. Wat doen jy ons in die hemel? Hulle loof God. Wat doen jy op die aarde? Jy kry jou leven en pas met die hemel. Jy oefen die hemel. Het is God se wil, dat ek een leven van liefde en vreugde het. Sien ingewikkeld nie, jylle, is dit nie verstommend mooi nie, is dit nie verstommend eenvoudig nie, ek dink deel van die duivelse grootste leens is om die Bybel ingewikkeld te maak, en ek sê altyd, ek mag het nie sê nie, maar as ek sou kon, sou ek sê, dis die loof wat daarmee help, maar ek gaan het nie sê nie. En kerkleiers wat hulle lewe lang omvergader, sonder dat hulle ooit tot 'n punt kom, dan maak hulle wat hulle maak, excuse, maar ek trek terug, ek sou het nie gesê, as ek het kon sê, sou ek het gesê. En dan, U het ons gekoop met die bloed uit elke stam, taal, volk, nasie. Kerk is universeel. Eweskielik het God die wêreld wat die kerk is. Nie net Suid-Afrika nie. God het baie kamers. Ek het vertel, maar ek moes vandag so 2 weke terug daar in Brisbane praat, en ek onthou, ek kon het daar sê, en verlede week moes ek by Mosaïek die ochend preek oor immigrasie in Johannesburg, en ek kon het daar sê, God is lokaal en God is internationaal. Die nuwe woord is glokal, globaal en lokaal. God is glokaal, hy is globaal en lokaal. God is oorals. Hy het mense in Suid-Afrika, hy het mense in China, hy het mense die wêreld vol, want dis wat Jesus doen, hy rig vol my internationale volk op. Hier staan dit, wat hy loskoop. En dan maak hy hulle vers 10, konings en priesters. En dan verander hy hulle in konings, een koninkryk letterlik, en priesters, letterlik in die Griekse koninkryk. Hy maak hulle konings, koninkryk en priesters. Ons het daar oor gepraat op verlede week, die kerk het een hoë roeping, het een hoë identiteit. Het nie een vloerlap, kry my jammer, sikkel, sikkel, sonde, sonde, lekker, sikkel, en ek is maar een ou mislukking, en kry my jammer, en kerk kan beteken so sikkel dier die winter. Ek herinner my toe ek in die kerk was, daar was altyd te min, as een jong oukie. Toe ek nou een jong dominiekie was, voordat ek by universiteit beland het, was ek altyd verstom, dat ons werk met een tekort mentaliteit. Daar is altyd te min mense, te min jeug, te min ouderlinge, te min mense by vergaderings, te min mense wat betrokke is, te min mense wat geld gee, die kerk het altyd te verlies, dan lees ek die Nuwe Testament, dan sê Jesus, hy gee altyd te veel, as hy brood maak, sy altyd te veel, dis nie dat, as hy sê, sjoe, 8000 mense, sjoe, nee, is bykie min, ouwens, stuur die McDonald's, skies, nee, Jesus sê, dat is te veel, dis die punt, 12 maandjies oor, Jesus sê, as daar waar hy goeie saad val, Markus 4, Matteus 13, wat is die opbrengs? 30, 60, 100-voudig. En daar gaan ook nie so baie mense verloore waar Jesus werk nie. Ons dink as 99 verloore skape, daar is net een. En ons dink as die hele wingerd dra nie vrug nie, daar is net een vyeboom, Lukas 13, wat nie vrug dra nie, waar Jesus werk bedoel ek, nie waar die kerk werk nie, waar Jesus is.
So ek wil graag wees waar Jesus is, dis my nogal lekker. En as ons nou Efesiërs gelees het, ons moet hom toch ergens lees. Ek bedoel, as die, saam. Wat Paulus oor en oor sê, God gee oorvloed, God oorstroom ons. Hy gee ons altyd te veel. God is nie te veel besigheid, so hy maak ons konings en priesters. Nie kerkmeise, sikkelaars, brandarme, sondaars, elendelinge, kry my jammer en daar sit ek, en een dag sal ek nog iets vir die Here doen, type mense. En dan sing hulle universele koor, ons laaste 5 minute, dan breek daar 'n universele koor uit. Vers 12, 13, eindelijk vanaf vers 11, kom ons vat net vers 11 tot 13, dan kyk ek rondom my en dan daag allemaal op, allemaal. Johannes kyk rondom hom, hy sien al die levende wesens, die ouderlinge, en dan daag die Here sy engele op, sy miljoene, daar miljoene, daar miljoene engele. En wat doen hulle? Hulle kom nie beklei en oorlog maak nie, hulle kom God loof. Wat doen mense in die hemel? O, jy vier fees, wat het Jesus gesê, het ons verlede week sien in Openbaring 3 vers 20, hoe wil hy hemel op aarde, ek staan by die deur en ek klop en sy oopmaak, dan gaan ons so lank een bykie hemel op aarde hee. So as ek bid, Here, laat u wil geskied soos in die hemel, so op aarde, wat vraag? Here, maak my deel van die fees. Here, laat ek nou saam met Jesus loop, laat ek Jesus ooral sien. Iemand sê vir my, so week of twee terug by een kerk, waar ek praat, kyk net hoe gaan het in die land, ek sê, oom, ek is so blind, ek sien niks nie, ek sien die Here, ek loop net aan God vas elke dag, hy sê, wat maak jy jou? Ek sê, oom, kan ek jou leer om Jesus se oë te kry? Ja. En dan roep hulle uit, waardig is die lam, vers 12, met 'n harde stem. Toch mooi, dat Jesus op dieselfde manier as God die Vader aanbid word. Dit is belangrik, as jy moet Jehova getuies te doen het, wat vir jou sê, Jesus is nie God nie. Hoe, hy word dan op dieselfde manier as die Vader aanbid. Dit sal ons nou Gods lastering wees, as hy nie God is om hom te aanbid nie. Jy mag ons net God aanbid. Maar Jesus het die wese van God. Jy kan net God aanbid, jy kan net voor God buig, en Jesus is God in sy wese, net soos die Gees wat voor die troon is. En dan vers 13, God word geloof, almal in die hemel en op die aarde, en onder die aarde kry 'n crescendo, dit is soos 'n golf van lof, wat hier die hemel hardloop, en hier die aarde, aan hom wat op die troon sit, en aan die lam, kom toe die seëninge, letterlik vers 13, eulogia, is 'n priesterlike aanbiddingsvorm, en die eertime, wat ons al gehad het, en doxa, en hierdie keer nie dynamis nie, maar kratos, dynamis is hierdie superkrag, maar nou is dit hierdie krag wat so, dis die sterk krag van God, van ewigheid tot in ewigheid. En die vier lewende wesens sê, amen, dit is die waarheid, vers 14, en die ouderlinge val neer en bid God. En nou wonder ons, wat gaan ons, as ons bid, laat u naam geheilig word, laat u wil geskied soos in die hemel so op aarde, dan weet ons mos nou waarvoor ons bid. Here gee dat ek hemel op aarde sal wees en hê. Here gee dat ek in 'n ander tekstuur, ander toonaard, met ander musiek, met ander ritme sal lewe. Dat die musiek wat ek hoor, u musiek sal wees. Dat die aanbidding wat ek hoor, u aanbidding sal wees. Dat die lof op my lippe u sin sal wees. Dat ek anders te lewe. Dit maak 'n Christen magneties. O, jy kan godsdienstig wees en dan is jy net so afstootlik, want dan is jy net teen alles, nie, jy sien net sonde en jy sien net moeilikheid. Maar as jy in die hemel was, dan kyk jy anderster. Jy kan net nie anderster. Jou hele lewe verander as jy saam met Johannes in die hemel was. Sluit af. So Openbaring is nou my leefverhaal. Dis nie net 'n teks nie. Dis 'n teks wat die hele wêreld anderster maak. Jy is in die hemel en nou bring God jou terug aarde toe en nou sê vir jou, jy het mos nou jou toekoms gesien. Jy weet mos nou. Jy het dit gesien. Dit lyk goed. Jy weet mos nou waar jy gaan wees. Dis mos nie so erg nie, hierdie lewe. Verstaan jy nou hoekom Paulus kan sê, verstaan jy, want Paulus het dit verstaan, hoekom Paulus kan sê in 2 Korinte 4 vers 16, ek word nie moedeloos nie, want die sigbare is duidelik, vers 18, want die onsigbare is ewig. Dit is nie 'n sprookie vir Paulus nie.
Ons gisteren Bybelskool daar by Lewenssentrum in Alberton doen, waar ek ook volgend gepreek het oor Paulus, so vir 3,5 ure. Het ons dan details so saam met hom op sy pad gestap, van verskillende stede, het ek mense deurgevat, van Filippi na Thessalonica en Efese. En in elke stad is Paulus uit mekaar amper geslaan en mishandel en neergegooi en stikkend gemaakt en stukkie voor stukkie gebreek. En had hy net een loflied gesing. Hoekom? Hy was in die hemel. Hy het die Here gesien in die geloof. Dis een leefverhaal. En daarom kan ek nou die rechte knoppies connecteer. As mense nou vir my vra, is God in beheer? Ja, ja, natuurlijk. Maar kan ek het vir jou nog meer help? Kan ek jou saam met my gou hemel toe nooi? Kan ek jou gou gaan vertel, my God sit op sy troon? Kan ek jou vertel, my God het mag? O, hy het nog heerlijkheid ook, hy is nie net in beheer nie, hy is so skoon en aanbiddingswaardig, sy die heerlijkheid straal uit, met o, hy is so mooi aanbiddelike God, ek wil so graag voor hom buig, en hy het al hierdie beheer, het hy aan sy kind gegee, en sy kind het 'n boekrol gebreek, En Jesus gaan vir altyd heers, so ek kan die regte kolie kies, so ek het 'n beter antwoord, en my antwoord is, ek moet jou nooi tot 'n relasie met Jesus, ek moet jou Jesus se hemelstorie vertel, en ek moet jou nooi om deel te word van hierdie storie, so dat jy nie net lewe nie, maar met hoop lewe, so dat jy nie net dood gaan nie, maar in die Here se arm sterf. So aangrypende hoofstukke, nee. Openbaring 4, Openbaring 5. Het was wonderlik om saam te reis, saam met die hoofstukke. Ek dink ek het vanavond net die vernis gekrap, en ek vertrou dat die Here ons, dat het intussen dat ons saam met Paulus' woorde sal reis, wat hy in Romeine 8 sê. Niks kan ons skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus is nie. Dit was Paulus' troost, terwyl hy hier op aarde is. Nie, hoekom gebeur slegte dinge nie, oor hoekom gaan dit aan nie, hy het gesê wie. Hy het sy vraag verander van wat na wie. Hy sê, jy vraag verkeerde vraag, alles gebeur met die rede, al die goeders. Hy sê, vraag beter vraag, kan iets jou van God skei, nie van my God nie. En daarom het Paulus met hoop gelewe, en ons kan met hoop gaan lewe. So die Here wil, gaan ons op die 7 april, verder, met Openbaring 6, eers so bykie in Jerusalem en op ander plekke loop, en as ek dan terug is en julle saam is, dan vat ons die 7 april hoofstuk 6, Jo, dis mooi, jylle kan nie geloof nie, hierdie is die mooiste, maar 6 en 7 is super, so dit leef ons voor. Kom ons sluit af met gebed. Here, baie, baie, baie dankie dat ons vanavond in die hemel kon wees. Dis eintlik sleg en swaar om terug te kom aarde toe. Ons sal eintlik net daar bly, ons sal daar saam met die engele en allemaal net daar sit aan die voete, net in verwondering. Here, hou vir ons plek, ons kom, hou vir ons plek. Dankie vir ons geliefdes, dit was so swaar as wanneer ons oupa en ouma, broer en sister, baie keer nog nader mense moes groet, maar dankie dat hulle nou al daar is, dankie dat hulle by u is, en Here, ons is op pad, wil u nie gauw kom nie, ons wil uitroep saam met die kerk, Maranatha, kom Here, ons wag, en terwyl ons wag Here, wil ons sê, u is die almagtige, u is in beheer, ja Here, maar u beheer is, een beheer vol eer, dankie dat u een liefdevolle, lieflike God is. Dankie dat u heerlikheid skitter. Dankie Here dat ons rondom u kan sit, nie ver nie. Dankie dat ons nie verkykers nodig het nie. Dat ons sommer by u is. En dankie Here Jesus dat u al die mag het. Dankie dat u gekoop het, ook vir my. Dankie dat u my losgekoop het en dat ek 'n koning en 'n priester is. Een van die geliefdes. Here, help my terwyl ek nou op aarde loop, om vir u te loop en te leef, vanaand, môre, elke dag wat u my gun, totdat u my huis te roep, loop ek in u krag. Hier is ek om u te dien, in Jesus se naam. Amen.